Kom bietjie weer. Het ek jou reg gehoor? 'n Skaapboer word vermoor in The Sheep Detectives en sy kudde skape los die moord op. Want sien, hulle is slimmer as mense wat die ooglopende leidrade miskyk. En weet jy wat? The Sheep Detectives werk. Hier word animasie en KI of AI en spesiale effekte gemeng met skape wat met akteurs se stemme praat. Maar daar is ook werklike mense soos Hugh Jackman wat teenoor hulle speel. Hierdie kombinasie verhoed dat The Sheep Detectives strokiesprente word waar onwaarskynlike dinge gebeur. Die humorsin waar jy agterkom dat die skape baie meer oplettend as die mense is wat met daaglikse probleme worstel, is lekker bek vrolik. The Sheep Detectives klink dalk vergesog, maar oud en jonk sal aanklank vind in teaters. Ja, daar is nog lewe in die Star Wars franchise. The Mandalorian and Grogu is dalk nie die beste in die reeks nie, maar bied steeds pow wow, vuislaan en hakskeen skuur vermaak wat die kleingoed sal betower. En dalk 'n paar volwassenes ook. Die interessantste karakter is 'n familielid van Jabba the Hutt wat trots sy verskyning maak, maar die Mandalorian en sy handlanger Grogu moet die heelal alweer red, alhoewel die avonture, kleurvol soos dit is, nie dieselfde standaard as sy voorgangers het nie. Daar is soveel aksie en vuishoue en ruimtegevegte dat jou springmielies deurgangs sal pop. Met ander woorde, jy hoef nie te dink nie. Jy kan net die spesiale effekte, die sweepende reise en rondhuppel deur die ruimte geniet vir wat dit is, maar moenie te veel verwag nie. The Mandalorian and Grogu slegs in teaters. Jy kan hierdie resensies op Ontbytsake se webtuiste lees. Volgende week Tuner en Masters of the Universe in teaters. Ek groet julle tot dan.